Goeiedag, agter kykers, ons is bly om vandag weer hier by te wees op ons program Godsdiens en Koerante wat uitsaai vanuit die Kaap op die TV-stasie Homebase TV. Jy kan dit kry per die kodeerder of jy kan dit ook kry per streaming. Jy tik dit in op die rekenaar of die selfoon homebasetv.org. En gaan na TV, dan kan jy die program kry 24 uur 'n dag. Hier by met 'n Giepie, welkom Giepie. Baie dankie oom. Bly jy is hierso, ek sien jy het alweer 'n pak koerante daarso. Ja. Nou wat het jy mee te begin daar? Oom, hoeveel is oom se ou sandale werd? My ou sandale. My vrou sal my geld gee as ek hulle weggooi. Nou kyk hierso, Ja, om het slim wees. Steve Jobs se sandale is vir 3,8 miljoen rand opgeveil. 3,8 miljoen rand vir Steve Jobs ou sandale. Nou wie is hy, wat hy nou dink, hy kan so baie kry vir sy ou sandale. Ja, hy is dood, hy weet nie eens daarvan nie. Steve Jobs het mos vir Apple begin. Sjoe. Dis nou vandaar, hier staan dit nie, 'n paar ou Birkenstock sandale wat deur die beroemde Steve Jobs gedra is, op 'n veiling in Kalifornië verkoop vir 3,8 miljoen. Dis natuurlik net daar die assosiasie, né? Dis hy. Ja, dis hy, hierso vandag sal dit nou R1,900 kos vir daai selfde sandale. Ai, dis nou 'n belegging. Wat die mensdom nie alles doen nie. Sjoe. Kyk nou wat ek nou hierso. Daar is nou Steve Jobs, né? Ja. Hy het natuurlik, ja, jy het eintlik 'n Apple iPhone, né? En ek het ook een, soos, en dan die nog al die Apple rekenaars. En kyk hierdie nou, Darwin brief kan 20 miljoen rand haal. Sjoe, nou sê jy so, 'n brief wat die natuurkundige Charles Darwin onderteken is, waar hy sy evolusie-teorie verdedig, word vanaf Vrydag by Sotheby's in New York te koop aangebied. Die brief sal waarskynlik vir meer as 1 miljoen pond, nagenoeg 20 miljoen rand, verkoop word. 'n Wêreldrekordprys vir 'n Darwin manuskrip, berig die BBC. Die brief dateer uit 1865 en is so seldsaam omdat dit 'n skaars voorbeeld van sy volledige handtekening bevat. Ja, ek wonder of ek moet my briefies met my handtekeninge hou, nee, wie weet. Ja, vir al die briewe wat oom vir die koerante stuur. Teken hulle dit en wêreld, natuurlik, hy het nou al hierdie verkeerde teorie die wêreld ingestuur, maar kyk hierso, saam met die brief sal 'n ander buitengewone werke verkoop word, soos 'n eerste uitgawe van Darwin se On the Origin of Species, wat 'n geskatte waarde van 300.000 tot 400.000 sal beloop. en dis dollars, né? Dollars, ja, soos hoeveel rand is daar? 6 miljoen rand of wat ook al. Sjoe. Hopeloos te veel. Nou jy weet, ek het by my huis, my pa het 'n boek van On the Origin of Species, Darwin se boek, hy is gepubliseer in 1902. Ek moet miskien gaan kyk of daar nie 'n handtekening van Charles Darwin daarin is nie. Jo, dan kan hom dit verkoop. Ja, dan gee ek al die geld vir Homebase. Ja. En ek dink die kykers moet ook gaan kyk, wat lê daar rond aan julle boekraak en plek. En nou ja, Jobs is oor see, ek glo nie hulle gaan van sy sakdoeke of hemde hierso hê nie, maar Darwin se boeke en dinge is baie die wêreld vol. Ja. Kyk maar, jy weet nooit. Homebase kan tans doen met fondse, hierdie wisselkoers slat ons weer en ons tekort, soos as die kykers net kan weer eens by, daar sal ons dit baie waardeer. Ai. Nou wat nog het jy daar? Hierso is nou weer 'n minder lekker onderwerp. Ja, Kyk, dis 'n moskee ja, wat rowers aangeval het. Muslim slam mosque robbery. ai, Kyk hoe lê die mense daarso. o, wêreld. Worship is being robbed in Joburg, nogal in Johannesburg. Ja. Ai, die erg, né? En oom het ook ene daarso. Ja, hierso is nou oor die moslims. MJC, dis die Muslim Judicial Council, elated about the reversal of judgment muting Athan.
Nou, 'n thaan is waar ons so praat, by hulle moskees, nee. Wat is dit praat of is dit skree? Ek dink is eintlik sing. Sing, ja. Is eintlik so tussen praat en skree en sing daarso, maar as dit nou oor die luidsprekers is, dan kan dit bietjie irriterend wees vir sommige van ons wat nie moslems is nie. Dan sê hulle hier, the Muslim Judicial Council has hailed the decision of the Supreme Court of Appeal to reverse an order by the High Court which had silenced the adhan from a mosque at a Durban madrasa. Kyk, 'n madrasa. Lyk my in Engels is dit madres, maar Afrikaans praat nou eintlik van madrasa, dis wat ek onthou. Interessant. Ja. Calling it a blow against Islamophobia. Ek dink in die Weskaap het hulle 'n bietjie meer van 'n Afrikaanse manier van die woorde sê, soos die adhan, ek dink hier by ons rond praat hulle van die adhan, soos in my snaaks oom sê adhan. Kyk, hoe spel ATH, dis hoekom ek sê adhan, maar hier sê ek praat van adhan. Ja, dis miskien die uitsprake. Net soos Afrikaans is ook mos maar bietjie anderste hier as in Pretoria en so aan. En van die moslems het van die vroeg Afrikaans gepraat, net die Nederlands en gemeng daar's baie moslim woorde in Afrikaans opgeneem. Ja. Ja, dan gaan hy aan hierso. We might understand the complaint about noise if it went on for a long time, but the adhan is barely 3 minutes or less. Nou ja, soos nou mag hulle daar die gebede of wat ook al maak, hoeveel keer? 5 keer 'n dag. Nou ja, wat het jy nou nog daar? Hier is nou nog 'n robbery. Pastor hoor shut up en toe word sy kerk beroof. Ja. Skryf hulle hierso, boewe het sommer helder oordag by die kerk met guns opgedaag. Shut up, het hulle aan die pastoor gesê en die kerkgangers beroof. Kerklidmate van die Seventh-day Adventist Church in Johannesburg kon niks doen nie. Op Saterdag, 26 November, omtrent middagete se kant, het die boewe in die kerk ingekom om die aanbidders te beroof. 'n Kerklid het Sondag aan Daily Sun gesê, die pastoor is gesê om stil te bly en toe word kerkgangers beroof. Pastoor Netsangae sê wou nie veel oor die voorval sê nie, maar het bevestig dat kerkgangers baie getraumatiseerd was. 'n Woordvoerder van die polisie in Gauteng, kolonel Nxolo Kweza, sê 'n saak van besigheidsroof word ondersoek nadat kerkgangers in die kerk in die middestad van Johannesburg beroof is. Ja, dis nogal 'n ding, né? So, jy weet, 'n hele paar van die kykers het my ook video's gestuur en die een video was blykbaar het die kerk daarso gemaak die opname van die preek. En dan sê die predikant daar preek en stil en dan gaan lê daarso. Ja. En ook prente van die kerk het hulle my gestuur. Nou blykbaar het hulle nie te veel geld gekry nie, want die mense het klaar hulle offergawe, dit is klaar gegee, dit is klaar weggevat agtertoe. En die vroumense het maar minimaal die wele gehad. Soos daar was toe op die ouend nie, behalwe selfone. Want meeste mense het wat hulle gevat het daar. Maar dit was 'n gedoente, maar wat interessant is dat daar het nou tot gevolg gehad 'n TV-onderhoud. Nou onthou, ons het al 'n klomp kere gelees hiervan, veral in die Kaap, waar hulle die kerke so beroof. Maar is partykeer in die arm gedeeltes, maar daardie Adventistenkerk is 'n baie groot kerk in die middel van die stad. Ek het nou 'n prent gekry, maar ek weet nou nie waar die prent is nie. So dit is ongewoon, en daardie moskee was ook in Johannesburg. Ja. Ook in die middestad gewees. Soos nou gaan hulle vir die, ek wil amper sê, die meer gegoede kerke dan. Ja, Gippie, kyk nou hierso, hier het een van die kykers my gestuur, 'n video, dis eintlik 'n opname van 'n onderhoud wat hulle daarna gemaak het, maar dit was nie met die predikant daar nie, was met die voorsitter van die Wêreldraad van Kerke. Nou hierdie Adventiste is nie lid van die Wêreldraad van Kerke nie, maar hulle het in beginsel die onderhoud gevoer, en is baie interessant wat hulle praat. Kyk nou wat hulle alles hier sê. En baie dankie vir die kyker wat hierdie my gestuur het. Ons kry baie van die interessante brokkies nuus van die kykers, so stuur gerus, ons waardeer dit baie.
Kyk nou hier. Now to the story. Places of worship, sacred spaces, have for centuries been sanctuaries, with doors always open to welcome anyone who needs shelter or safety. But increasingly, this is not the case. This past weekend, a gang entered a church in the Joburg city centre and robbed congregants. So, will churches have to start closing their doors more and more? Let's discuss this now with Bishop Malusi Mpumlwana of the South African Council of Churches. Bishop, thank you so much for your time. I wonder, first of all, if you have any more information about what happened at this CBD Joburg church over the weekend. Do you know if anyone was hurt? Have any arrests been made? No, it's definitely no arrests have been made. Mercifully, no one was physically hurt. I spoke to Pastor Nchangas, who was the senior pastor of that congregation, and the real issue is the trauma that people are feeling. And the church arranged for counseling yesterday, on Sunday, and in fact, Pastor Nchangas himself was going for today for his own attention. Which is it is very traumatic. What is very traumatic is exactly what we began with, that churches are open to everyone. It's never been a place that's closed to people. And we made exactly this point during COVID when we were asked to make sure that only vaccinated people will come to worship. We said we can't do that because anyone and everyone should be able to come to pour out their lives before the Lord. And so we can't do that. Now, this happens. And as Pastor Nchangas puts it, we don't have the capacity to protect ourselves. We cannot have enough police to be posted in every worship space in South Africa. That's just not an issue. We don't have the money to hire private security. And so we are totally vulnerable. It is a vulnerability that I think makes for this traumatic fear of people going to worship. Will they be safe? Absolutely. And, often a church is a place where someone will go when they're trying to deal with their trauma and they feel it's a place where they can be vulnerable. And the mere act of worship means that you're making yourself vulnerable in many ways. So the trauma that you speak of with the congregants, that is a very difficult thing for them to overcome. I understand the pastor was actually giving his sermon or at the lectern at the time when the robbers entered the church. Does your clergy get training on how to handle crime situations? Is this something perhaps you're going to have to start doing? No. I don't know that any church or any... Remember that when we talk about churches, we should also take into account all the other faiths. This could have been a Jewish shul, it could have been a Muslim mosque, it could have been a Hindu temple. All of us are at one on these things. In fact, we have a lot of interfaith communication and exchange of experiences. So this applies to all of us, and it does not relate to membership of the South African Council of Churches. And in fact, the church in Diepsloot that was attacked last month is not in the South African Council of Churches. This particular church is not in the South African Council of Churches, but we care that all places of worship remain safe spaces for South Africans because of the pastoral needs that people have in their own lives that need to have the churches open and able to serve their interests. I think that, I've been trying to figure out in my own mind whether there isn't a pattern here, because last month it was Diepsloot, and not only did they attack for robbery, they killed Pastor Mzila. They killed Pastor Mzila. They also injured people that were hospitalized. Now, a month later, this happens in the city of Johannesburg. And you would just wonder whether there isn't maybe an emerging syndicate of church robbers that they are looking for what we call soft targets, people that you know for sure will not be armed, they will not defend themselves. And they will be there'll be a number of them so that you can get as many cell phones in one place or, whatever machines, and they've got handbags. You can get whatever you want. And I then say to myself, if this happens, what are the chances it's going to happen at a hospital while people are waiting for services? Because these thugs seem to think that soft targets is the place to go. And I think that we have to
appeal to communities. Churches belong to communities. We appeal to communities to be the eyes and ears of churches and protect them because it is their service. And that maybe we can that way be able to get some protection. Ja, dis nou interessant, né? Ja, en hy gee 'n paar goeie waarskuwings ook daarso. En dit is nogal as mens dink aan hospitale en enige sulke plekke en wat van skole. As kinders wat met hier computers en goed skool toe gaan, so al hierdie soft targets soos ou sê, is in gevaar eintlik. Ja, en soos hy sê, dit lyk asof daar organized church gangs is, mense wat hulle nou fokus om op die sagte, om op kerke te gaan aanval, of hospitale, of wat ook al, en ons het al baie so gepraat op hierdie uitsendings van al die kerke, veral die Kapies, of hulle baie aangeval en gesteel het. Nou moet mense gewapende magte hê vir die kerk, daar moet hulle inhuur, hulle staan met hulle gewere, ensovoorts, of wat, maar hierdie is 'n baie ernstige ding, en kerke sal moet leer om, soos hulle, by hoek of by kroek, op een of ander manier voorsiening te maak vir veiligheid. Of 'n panic button in die baie van die privaat sekuriteitsmaatskappye, jy betaal 'n maandelikse fooi, dan gee hulle vir jou so 'n remote control panic button. En as iemand in die kerk nie die panic button kan druk, dan kan hulle onmiddellik armed response uitstuur en hulle is binne enkele minute daar. So mens sal... Dit is een goeie voorstel. Ek hoop die kykers luister nou daar, dat 'n kerk 'n armed response kontak het daar, want jy kan nie by elke geleentheid daar wagte en dinge daar neersit nie. Elke keer kry nie. Ja. Nou moet jy die kerk deur sluit na jy begin het, of wat vir al die laatkommers wat kerk en laatkom by die kerk, alles te soos, maar hierdie is 'n baie groot uitdaging, en ek is bly hierdie is nou op TV programme, word nou gerealiseer. Ek het nou nog gesê, dis van die Wêreldraad van Kerke, maar hierdie spreker was van die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke. Hulle val onder die Wêreldraad, maar nou nie die Wêreldraad as sulks die plaaslike persoon daar. Hierdie stukkie was amper 9 minute gewees. Ons het net die helfte gespeel. As kykers hele stuk wil sien, kan ons dit vir hulle aanstuur. Sien my net daar so WhatsApp, dan kry ons dit vir u daar. Maar dit wys jy maar net die ernstigheid van die ding, né? Ja, dis maar 'n teken van die tye waarin ons lewe. In die ou dae, as mens in die Wild West movies en so aan kyk, 'n kerk was altyd die veilige plek. Die veilige plek, en maak nie saak of dit jou kerk is of nie, die ouens het altyd skuiling gaan vind by 'n kerk. En respek gehad vir 'n kerk ook, maak wat se kerk of wie se kerk of wat ook al, altyd respek gehad. Ja, buite die kerk skiet hulle mekaar en gaan te kere, maar die oomblik wat iemand op daai kerkgrond instap, dan het hy sanctuary, soos hulle sê. Ja, respek. Maar dat is geen respek vir kerke, vir God, vir die wet, vir die 10 gebooie. Wat sê die 10 gebooie? Jy mag nie steel nie, nommer 1. Jy mag nie begeer nie, maar nommer steel. Mag nie moord pleeg nie. Soos hy daar genoem het, daar spreker, al te voorig by die kant geskiet, doodgeskiet. Ja. En daar is so 'n groot beweging in die wêreld wat teen die 10 gebooie is. Hulle die uniekste verskonings oor hoekom mense nie die 10 gebooie hoef te hou meer nie. Maar dit is die grootste probleem in die wêreld. Die mense wil nie die 10 gebooie hou nie, en dan kry jy hierdie tipe van ding. Dan val wet en orde plat, die wet val plat, en dan as die wet verdwyn, dan verdwyn orde ook. Ja. Dis nou 'n goeie ding, 'n goeie gesegde, nee. Ja. Sonder wet is daar geen orde nie. Ja, maar sonder die 10 gebooie beginsels is ook geen orde nie. En as daar nie 'n wet is nie, dan is daar nie sonde nie. En as daar nie sonde is nie, is daar geen nut vir genade nie. So as jy teen die wet wil gaan, dan maak jy Jesus se dood absoluut niks werd nie. Jy praat nou teologies daar, maar dit is teologies waar, en dis op ons aardse basis ook waar. As jy nie die wet van die land gehoorsaam nie, volgens die wet van die land, mag jy nie steel en sovoorts nie, selfde probleme. Dis reg. Kyk hierso. The crippling cost of violence.
Violent crimes. Nou hierdie kerke aanval en mense gaan stel, dis 'n violent crime. Met geweld vat die mense se selfone en geld, en in sommige kerke waar die mense nou gaan afsou, al die vrouens uit diamante en ringe, al die dinge af, né? En ek het die video gesien wat daai kerk beroof is, die livestream wat aan die gang was. En jy kan in die agtergrond hoor hoe hy die kinders, jong kindertjies, dit klink soos babiekies, onder 2 jaar oud. Hulle huil, want hulle kan agterkom, dinge is nie reg nie. Abnormale geweld, né? It cost the country as much as 19% of its GDP every year. En hier is nou 'n prent, né, waar hulle nou die trokke aanval. Trucks have been burnt in a depot in the Seacow Lake area during the riots last year. Dan sê hy so links, hy sê, violent crimes cost South Africa about 19% of GDP annually. In addition to the emotional toll they take, baie van daardie kerklidmate moes daarna berading kry, so kinderberading was 'n ongelooflike skok. En 'n trauma vir die kinders, Ongelooflike trauma, né? Crimes such as murder, armed robbery, wat in die kerk gebeur, and assault robbed the economy of approximately 1.35 trillion rand in, amongst other things, court and medical costs, crime fighting efforts, loss of productivity, the Global Peace Index has shown. Kijk, 1.35 triljoen. Nou, 'n triljoen, dit is meer as 'n biljoen. Ek weet nie altyd vandag, ek weet net dit is baie, dit is baie. Oom het nie genoeg sandale om te verkoop daarvoor nie. Nee, oi. Hier so ding nog, evangelis is 8658 jaar tronk toegestuur. Nou dink hy gaan so lank leef of wat? Die wêreld is nie eers so oud nie, oom. Sjoe. Hulle sê 'n Turkse TV-evangelis wat as 'n kultusleier beskryf word, is tydens 'n herverhoor, so dis hy is al van tevore verhoor, vir amper 9000 jaar tronkstraf opgelê vir onder meer seksuele aanranding en mishandeling van minderjariges. Adnan Oktar van 66 is in Julie 2018 saam met honderde van sy volgelinge by sy huis in hegtenis geneem op 'n rits aanklagte insluitend die bedryf van misdaadorganisasie, belastingoortredings en seksuele misbruik, berig die BBC. Hy is in Januarie verlede jaar op die en ander aanklagte, waaronder politieke en militêre spionasie, verkrachting en afpersing skuldig bevind. Hy het sy eie televisiekanaal A9 gehad waar hy programme oor islamitiese waardes aangebied het Reuters ten tye van sy inhegtenisneming berig. Nou, dit is my vraag net, watse waardes of islamitiese waardes het hy gepropageer? Nee? Hy het 'n televisiekanaal gehad, nes hier een van ons, dis Homebase, sy eie kanaal gehad, A9, nou praat oor islamitiese waardes, maar kyk al dinge waarvoor hy daar in hegtenis geneem is. Maar 8000 plus jaar tronkstraf wêreld. Hulle sê mens moet practice what you preach. Dit is nou die teenoorgestelde. Maar wat het hy dan gepreach? Het hy gepractice wat hy gepreach het, of het hy gepreach wat hy practice? Ek was nou nie daar gewees nie. Goeie vraag wat jy daar vraag, nee. In die een geval kom die skelms en hulle val die mense aan, en hier is nou 'n skelm evangelis, wat daar van vooraf nou die mense lieg en bedrieg. Ja. Ai. Back to bokkant. Kijk nou hierso. McKinsey tells church he will be a committed servant. Nou ons het gepraat 'n paar weke gelede van kerk en politiek. Hoe hulle baie dikwels saamgevleg word. Soos jy moet, die kerk en politiek moet jy maar apart los. As jy kerk en politiek meng, dan skep jy 'n groot probleem. Ja. En ons het toegenoem van die politici wat wil wit voetjie so kry by die kerke om omsending te kry. Hier is nou 'n presiese voorbeeld. Kyk wat sê hierso. ANC presidential hopeful and former health minister Dr. Zweli McKinsey on Saturday told the Nazareth Baptist Church, popularly known as the Shembe Church, that the country
was faced with immediate tasks, including load shedding, that need to be resolved. Kyk, soos hierdie is nou 'n presidential hoopvoel wat nou wil staan teen die huidige president. Nou gaan hy na die kerke om daar steun te kry vir sy veldtog teen die bestaande Ramaphosa president. Maar hoekom dan nou load shedding? Hy noem dit as een van die probleme, né? The church, whose membership is about 5 million, hosted its annual prayer at Nyokeni Royal Palace in Nongoma at the weekend. The traditional African church's leader, Prophet Mduduzi Shembe of Ebuleni and the King Mazukuli Kazwelithini were at the prayer. Soos al die hooggeplaastes wat daar, die profetiese leier van die kerk en die koning daar. McKenzie speaking at the 9th Royal Sabbath. Maar is dit 'n Baptiste kerk wat hulle daarbo geskryf het? Nee, dit is Shembe, dit is 'n onafhanklike Afrika kerk. Nou, hulle is nie 'n sabbathoudende kerk so ver ek weet nie, maar lyk my hulle party geleenthede op Sabbat en 'n party op Sondag. Soos hulle meng het so bietjie, né? Dan gaan dit aan hier, and Umugedi ceremony of the Shembe Church told the thousands of members of the church at the event that if elected president, he will be a committed servant and work forwards eradicating poverty, drug abuse, high unemployment and high levels of crime. Maar hy was voorheen 'n politieke leier gewees in die parlement. Hoekom net toe dit al reg kry? Ja. Nou kom hy met promises, né? Dan gaan dit aan so 'n bietjie oor die kerk. The powerful church is split in 2 factions. Ebuleni, which supports Muduzi Zulu Shembe, and the Thembazini faction. The ANC in KwaZulu-Natal has long held the belief that issues in the church are part of the reasons that the party fared dismally in the 21 local government elections. The battle for the control of the church started in 2011, soon after the death of Vimbeni Shembe. The Buleni faction has in the past accused former KZN Premier Zikalala of favoring its rivals, the Thembazini faction. During a march last year to protest against the ongoing court dispute regarding who should lead the church, the Ebuleni faction issued a stern warning to the ANC to intervene in the church's leadership dispute or face the consequences of the then upcoming polls. Oor so hulle word nou afgedreig, ons gaan nie vir jou stem as jy nie die kerk regmaak nie. Nou dit is nou direk verkeerd. 'n kerk moenie in politiek betrokke raak nie, soos jy daar sê, nou wil die politiek, die ANC afdreig, ons gaan nie vir jou stem as jy nou nie ons help ons probleme oplos nie, wie die leierskap is nie, maar die kerk moet dit self oplos. Ja. Jy sien, dis van die onafhanklike kerke, dis alles om een persoon, een leier, gaan daar die leier dood, dan is daar weer chaos. Ja. Wat jy nie normaalweg kry in ordentlike kerke met ordentlike riglyne en strukture nie. Wat op die Bybel gebaseer is. Ja, wat nie om 'n persoon draai nie. Hulle normaalweg stem die mense in daar, maar hier is dit leierskaps. Kyk hierso, hy eindig af hierso. If the ANC thinks it can govern without us, our message is very clear. Let's meet on the 1st of November, Makanya had said. So sommer direkte dreigement. Direkte dreigement, ja. Né? Ja, en dit is 'n verkeerde ding dat jy meng nie kerk en politiek so nie. En natuurlik daar die politici nou ingekom kerk toe, maar dis 'n gevaarlike pad wat hulle stap daar. En dan dink jy hierso van die Zulu Queen. Ja. One of the Zulu queens who was against the ascension of Mesikula Zuluitini to be king surprised many on Saturday when she showed up at the 9th Royal Sabbath and Umgidi ceremony of the Shembe Church held in Nungama. Queen Mpupulelo
Moshiza is the 5th widow of the late King Goodwill Zwelithini and lives at Inkonyeni Palace in Dongoma in the northern KwaZulu-Natal. When the battle for the Zulu throne erupted in May last year, she was seen as supporting Prince Simikade. Ja, dit is interessant, né? Die verskillende dinge, maar kyk, weer eens, wat my interesseer, is the Saturday, the 9th Royal Sabbath. Ja, ek weet, party van hierdie, ek weet met Buthelezi, sy ma was 'n sabbathouer, en so party van die leiers en konings het party vrouens wat sabbat hou en ander wat sondag hou. Nou ek weet nie of dit 'n rol daarin speel, dat hulle nou beide rustdae, die sabbatdag en die sondag nie, want die Shembe kerk is nie 'n sabbat onderhoudende kerk, sover ek weet nie, maar blijkbaar nou seker, nee, 9th Royal Sabbath, een keer 'n jaar, een keer 'n maand. As mens kyk na die Bybel, jy het mos aan jou feesdae, wat ook sabbate genoem word, en dan jy jou weeklikse sabbat, wat gewoonlik die sabbat of this Sabbath genoem word, en gewoonlik ook met 'n hoofletter S. Ja. Nou wanneer dit so sou kom dat 'n feesdag op die weeklikse sabbat val, dan praat die Bybel van 'n high Sabbath of 'n hoë sabbat. Maar hier praat hulle van die 9de Royal Sabbath. Daar is net 7 feesdae, so die kans dat jy gaan nie by 9 uitkom nie, so dit kan nie daaraan gekoppel wees nie. So ek weet nie wat die Sabbat royal maak nie, want elke Sabbat is royal. Ek dink dit, ja, the royal court, onthou royalty is die koningsmense daar. Jy weet, die kwessie van die Sabbatdag interesseer my geweldig, want ek kom uit die 10 gebooie uit die Bybel daar, die rol van die Sabbat, die rol van aanbidding ensovoorts. Soos hierdie Shembe is nogal, ek sal moet bietjie meer oor hulle oplees, wat 'n rol speel Sabbat onderhouding by die kerk daar. Nou, Jesus is Here van die Sabbat. Hy is die Sabbatdag, ja, hy het die Sabbatdag gehou ensovoorts. En hy het die Sabbatdag geskep. Ja, presies. Om nou aan te gaan na 'n ander aspek hierso, weer kerklike sake, nou daar's die Shembe praat van die profeet, die leier, 5 miljoen mense, is baie. Hier is nou die aartsbiskop van Kantelberg met koorsang verwelkom. Dis nou in Suid-Afrika. Dis nou die Anglikaanse kerk, nee, nou sê hulle so, biskop Justin Welby, aartsbiskop van Kantelberg, is donderdagmiddag by die St. George Kathedraal in Kaapstad met koorsang verwelkom. Welby, wat in September op die amptelike staatsbegrafnis van koningin Elizabeth in die Westminster Abdij in Londen gepraat het donderdagmiddag in die kathedraal in Kaapstad 'n preek gelewer. Dit vorm deel van die Welby se besoek van 2 dae in Kaapstad, wat tydens hy ook Anglikaanse gemeentes in die bisdom van Kaapstad en Valsbaai sal besoek. Van die Anglikaanse aartsbiskop van Kaapstad is die Anglikaanse kerk van Suider-Afrika, soos ander Anglikaanse kerke, onafhanklik en autonoom. Maar die aartsbiskop van Kantelberg word deur die groep as hul geestelike leier beskou. Hy is die primus inter pares, die eerste onder gelykes uit ander aartsbiskoppe en voorsittende biskoppe van Anglikaanse kerke oor die wêreld heen. Soos interessante struktuur, soos Anglikaanse kerk wat wêreldwyd baie sterk is, hulle is autonoom, dis nie soos die Katolieke kerk, of wat ook al, wat nou baie streng beheer word nie, elkeen onafhanklik, maar die aartsbiskop van Kantelberg in Engeland, hy word beskou as 'n geestelike leier, daar is hy waar hy Suid-Afrika besoek. Ja, heel interessant. Dan het ek 'n stukkie hier uit Iran. Dit sê protesters in Iran set fire to the ancestral home of the Islamic Republic's founder, Ayatollah Ruhollah Khomeini, 2 months into the anti-regime protest movement, images showed on Friday.
Crowds of jubilant protesters marched past a house in the city of Kommentaar in the western Makazi province. Khomeini is said to have been born there in the town of Kommentaar, from where his surname is derived at the turn of the century. He died in 1989, but remains the subject of adulation by Iranian clerical leadership. Ja, dis nou weer 'n geval. Kyk, Iran was onafhanklik onder 'n Shah. En toe in 1989, toe was daar nou 'n revolusie, en 'n godsdienstige revolusie, en toe het hulle hierdie Ayatollah Ruhollah Khomeini aan bewind geplaas. Toe word het nou 'n islamitiese staat, wat nou sterk islamitiese leerstellinge afdwing. Dit was ons hieroor gepraat 2-3 weke gelede, waar daar die een vrou bietjie haar gewys het, sy het nie heeltemal haar hoof bedek nie, en toe het hulle haar nou gevat, en daar is al gemartel, en sy is toe dood. Toe het al militant begin raak. Ja, nee, hulle het mos daardie, wat noem hulle daardie, ek het nou die naam vergeet, die morele militêre polisie, wat morele waardes afdwing. En toe hulle, morality police, ja. Toe hulle in opstand gekom, en nou het hulle gegaan, en so vragies waar hierdie leiers se huis gaan afbrand daar. En hierdie betogings gaan steeds aan, en daar's 10.000 mense al gearresteer, so dit kan lei tot 'n bewindsomverwerping. Nou wat sal weet die mense nou nie, want die polisie is baie sterk, hulle skiet sommer mense dood en gaan die Bybel sê, jy moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Ja. En dit is, hier's 'n bewys daarvan, het raak en erger. En weer eens, dit is 'n godsdienstige regering. Soos godsdienstige regerings is nie altyd 'n goeie ding nie, want hulle forceer sekere dinge af, wat die gemeenskap nie altyd wil hê nie, soos jy mag nie jou hare wys nie. Vrouens kom geweldig in opstand. En die leiers moet godsdienstig wees, maar hulle moet waardes hê, regte waardes, en goeie waardes kom van die godsdienstige basis uit. Dis reg. Ja, sjoe. Jong, ek het nou so 2 berigte, en die albei, wel die ene is oor bedrog, en die ander is oor fake news daar. Bietjie daarna kyk, nou hierdie bedrog, ene oor Absa, bejaardes gons oor Absa vrou se slente, hierdie het hulle presies met my gedoen 2 weke gelede, presies identies net so. Soos ons gaan bietjie deur om kykers ook te waarsku teen die bedrog, wat nou direk aangaan, en wat party van julle gaan vang, en letterlik vang, en party gaan nou verval sonder om te weet. Nou kom ons lees hier is 'n baie goed geskryf, kyk hierso. Ek weet nie hoekom hulle sê bejaardes gons nie, hulle het my gevang, ek is nie 'n bejaarde nie, is ek? Eers volgende jaar. Is volgende, okay, goed. 'n vriendelike vrou wat haar as 'n werknemer van Absa se bedrogafdeling voorgedoen het verskeie bejaardes van Jeffreys Bay ingeloop. Die vrou wat haar as Sandy Nolly voorgestel het voorgegee sy help hulle om 'n debietorder wat verkeerdelik afgetrek is te kanselleer, en dan hulle rekeninge leeggetrek het. Soos wat sy doen, Ja, sy sê eers sy gaan jou help, en sy skets natuurlik, dit is 'n noodgeval, en sy gaan jou nou help, maar terwyl sy jou help, is sy besig om jou rekening leeg te maak. Presies. Omdat iemand geld uit jou rekening wil vat, wat almal weet gebeur, nou as hy jou sê, jy skrik jou dood, sy is daar van die forensiese bedrogafdeling, en sy wil jy nou help, ensovoorts. Lees bietjie verder daar, ja. Nicolas Snyman, een van die slagoffers, sê die vrou het vir hom haar naam en personeelnommer gegee. Sy het ook sy ID-nommer geken en die laaste 4 syfers van sy bankrekeningnommer. Sy het gesê om die probleem met die debietonder reg te stel, moes sy op die bank se app ingaan en haar aanwysings volg. So dit is al klaar, die eerste rooi ligte moes nou al aangegaan het, want die bank gaan jou nie bel en sê om in die app in te gaan nie. Jy gaan miskien 'n boodskap kry wat sê kontak jou bank, maar jy moet nooit die nommer wat op daai boodskap staan bel nie. Jy moet
gaan kyk op jou bank se website of op jou adresboek en daai nommer, dat jy weet dit is regtig waar die bank wat jy bel. Ja, nou in my geval het hulle nie gesê gaan in op die bank se app nie. Ek was in 'n winkel gewees, ek het nou net betaal daarso en toe 'n minuut later toe kry ek op myself naar 'n boodskap, press 1 to withdraw and press 2 to stop of wat ook al. En dit was my standaard netbank finale stap gewees waar ek geld onttrek. Jy vul in al die besonderhede aan wie en die bedrag ensovoorts, dan is die laaste een die approval, die goedkeuring daarvan. Ek kry dit reg toe, soos ek hoef nie in te gaan het op 'n bank app nie, so by my geval was hulle nog meer presies gewees. En daar is iemand wat wettiglik oom se rekening gebruik om betalings te maak vir aankope, is ek reg? Net ek doen dit, net ek, niemand anders dan nie. So daar is oom het nie iemand wat toegang tot oom se app het, dan moet oom het approve nie. Ja. Okay. Nou in my geval daar's 'n skooltjie wat ek by betrokke is, 'n voorskoolse skooltjie, ons werk met hulle, 'n rekenaar, stuur hulle partykeer my so deur, ek moet vir die skooltjie dit approve, hulle lyk identies. En ek al gesê al vir die onderwys daar, ek gaan dit nie approve, maar eers bel en 'n afspraak maak, en nie afspraak nie, maar laat weet, hulle gaan dit deurstuur daar, dan sal ek dit deurstuur, maar hierso kom dit so deur, en net na daardie kry toe bel hulle my, presies so en sê, meneer, is iemand besig om te probeer geld trek uit jou rekening uit, jy moet nou net dit aanvaar, laat ons dit kan stop. Ja. Ons stuur jou instruksie, jy moet dit nou stop. Maar daar instruksie is 'n direkte instruksie vir geldontrekking. Nou baie keer is mense so geskok, Presies. hy gaan nie die boodskap lees nie. Ja. So 80% van mense gaan dit accept, want die bank is dan nou op die telefoon met hom. Presies. Maar as jy die boodskap gaan lees en die boodskap sê dat jy eintlik nou besig is om toestemming te gee vir die geld om getrek te word, dan doen dit die teenoorgestelde as die persoon op die foon vir jou sê. Presies. En veral bejaardes, want jy is so dankbaar, die forensiese departement bel jou nou daar, Ja. laat jy dadelik, hulle wil saam werk en hulle help daar. Dis reg. En dis, hulle het ook geken, nie my laaste, my selfoon ken hulle, my naam, my ID-nommer, al die dinge, hulle ken presies, soos dit is totaal authentiek, soos is eintlik 'n inside job hierdie. Maar lees bietjie verder nou daar. Daarna is verskeie stappe gedoen en op die ou end is sy rekening leeggetrek, sê Snyman. Nou gelukkig het dit nie my rekening getrek, maar op die punt daarvan, hulle sê, hulle is besig om R43.000 uit my rekening te trek. Nou, eintlik op 'n debietorde te sit. Ek kon nie mooi uitmaak nie, maar daar's nie so baie geld meer in die geval nie, maar jy stuk jou mos dood, want jy weet nie wat aangaan nie, nee. En baie keer wat gebeur, dan hulle vang iemand op 'n slegte tyd. Jy's miskien nou in 'n ry in 'n winkel, jy's nou amper voor, jy moet nou betaal, so jy's hastig, jy wil net die ding gou afgehandel kry, of jy's miskien op 'n emosionele swaktepunt, jy het nou net slegte nuus gekry, jy wil nie nou hiermee deel nie, so jy accept dit nou maar net. Kry verby en klaar, dankie tog iemand help jou. En sê net maar hulle probeer nou vir dag 1000 mense vang. Ten minste 10 mense uit 1000 mense gaan haastig wees op daai oomblik. Ja. Ai. Daar gaan aan hierso. Volgens Snyman was die plaaslike Absa-tak vir 'n paar weke gesluit vir opknappingswerk en veral bejaardes kon nie die bank toe gaan as hulle navraag oor hulle rekening gehad het nie. So dis die perfekte tyd nou daar. Perfekte tyd, ja. Mense is desperaat en hulle, hoe gaan ons by die bank uitkom, maar hierso die bank nou vir ons gebel. Die bank is so vriendelik, hulle bel ons. Ja. Snyman wil nie verklap hoeveel by hom gesteel is nie, maar sê 'n vriendin het R40.000 verloor. Die bank het Snyman se geld aan hom terugbetaal. Dis ook ongewoon. Ek ken 'n ander persoon daar wat hulle ook die hele maand salaris getrek het, en toe wil dit nie terugbetaal, sê jy moes nie die inligting vir daardie persoon gegee het nie. Jy moet weet, ons waarsku dan hoeveel keer. Maar al wanneer die bank sal geld teruggee, is wanneer hulle, dit is 'n tipe van 'n skulderkenning. So hulle het dalk 'n interne lekkasie gehad, dat hulle half verantwoordelikheid gevoel het en hom terugbetaal het. Party banke betaal terug en party banke kan nie worry nie. Dis die tragedie daarvan. Behalwe ons het van ons vriende en verskeie ander persone op Jeffreys Bay nou al deurgeloop en hul geld verloor. My vraag is, hoeveel bejaardes gaan nog uit hul geld geswendel word?
'n woordvoerder vir Absa, Ulrich Jansen van Rensburg, vertel hulle data dui nie op 'n krisis in die Jeffreys Bay omgewing nie. Hy sê skelms teiken soms ouer mense wat voorheen in banktakke deur 'n personeellid gehelp is. So daar erken hulle so half vanaf dit is 'n inside job. Miskien iemand wat vir 'n tyd lank in 'n bank gewerk het en miskien gefire is. En die stelsels ken en verstaan en weet hoe om en van die sagte ware of gekopieer het of gepaardekopie het of wat ook al dit gebruik om hier te vang. Ag nee, hulle autentiek. Hulle ken die stappe waar die program gaan. Presies. So ja. Hulle kontak 'n verbruiker, stel hulle self voor as 'n werknemer van die bank, skep paniek oor bedrog, so dis wat ons net maar ook gesê het, en wen die verbruiker se vertroue deur persoonlike inligting te gee wat deur data diefstal bekom is. Die verbruiker deel dan die sleutels tot die kluis wat insluit 'n kaart se vervaldatum en PIN, die aanlyn wagwoord en die dis nou die website se PIN. Boonop keer verbruikers soms transaksies goed of lees 'n eenmalige PIN terug. So wat nou gebeur, as jy 'n betaling maak, dan stuur ons baie keer vir jou 'n OTP, of as jy 'n beneficiary wil add, dan stuur vir jou 'n one-time PIN, 'n OTP, en daai kode moet jy nou miskien intik op die app of waar ook al. Die stelsels verander mos nou maar met tye. Nou daai one-time PIN moet jy nooit as 'n nommer vir 'n persoon gee nie. Dit is, jy self moet daai gaan intik waar ook al dit moet wees. So wat hulle besig is om te doen, omdat die PIN, die OTP na jou selfoon gestuur word, is daar nie vir hulle 'n manier om dit van jou selfoon af te kry nie. So dit is waar hulle, wat hulle noem social engineering gebruik, om jou basies te oortuig om daai kode terug te lees, en hulle hoop, jy gaan lees nie wat die boodskap sê nie. Hulle sit jou in 'n paniek, dan gaan jy gaan nie die boodskap lees nie, jy gaan nie die nommer spot en die nommer vir hulle teruglees. Die oomblik wat jy dit doen, is dit totiens vir jou geld. Nou skryf hulle hierso, wanneer jy so 'n oproep kry, sit die foon neer en skakel jou bank se bedroglyn. Hou jou sleutels, jou paswoords en dinge geheim en keur slegs transaksies op jou app goed wat jy self geïdentifiseer het. En dit is bitter belangrik. Nou ek moet jou sê wat met my gebeur het, toe ek nou nie dadelik daardie aanvaar, daai ding wat eintlik betaling maak nie, bel my 40 sekondes later en sê, meneer, ons wil jou help, ons kan jou nie help as jy nie ons boodskap aanvaar nie. Aanvaar net jou boodskap dat ons jou kan help. En so stuur hulle vir my weer deur ek moet aanvaar, maar ek sê ding, maar hierdie aanvaarding is dieselfde identiese netbankformaat waar ek geld onttrek. So dit lyk heeltemal autentiek. Absoluut autentiek, jy verstaan. En toe ek nie gewil nie, en toe stuur hulle my hierdie, kyk hierso, toe kry ek hierdie dadelik op 'n WhatsApp, nee? Op 'n SMS. Op 'n SMS, ja, op 'n SMS. Kijk, daar is die foonnommer, die tyd, die datum, alles, Netbank. Due to lack of information, we are unable to cancel the debit order of 43,000 from Betway. Nou ek het gewonder, wat is Betway? Ek is nog nooit by hulle nie. Daar is 'n reference nommer in die jaar, en die query, contact that number. Maar ek is toe naby 'n netbank, toe ek stap nou direct netbank, toe ek vind uit presies wat die aangaan. En ek gaan toe daar, ek wys vir hulle al die nommers, sê, maar meneer, dit is nie netbank nommers daar nie. En hulle bel toe die bedrogafdeling en sê, daar's geen proses dat iemand van geld van my wil onttrek nie. En ek sê toe, bel die nommer, sê nee wat meneer, hulle bel jou en dan sê nommer dadelik, daarna nie beskikbaar nie. Maar toe ek uitstap, toe bel ek die nommer, en toe lei hy weer dieselfde wat ek voorheen gebel het. Toe gaan ek terug. Toe sê ek nou maar, hulle is nog steeds daar, lei die nommer. En toe bel die bankamptenaar die nommer, en praat toe met die persoon sê nee, hulle is van die forensies, al die type dinge, toe sê hulle nou maar, gee my jou persal, jou personeelnommer van Netbank. Sê hulle NB en 4 syfers.
Toe sê die bankamptenaar, nee, personeel van Netbank het 6 syfers. Ja. Wat is jou 6 syfer nommer? Nou, dit vraag, toe sit hulle die telefoon neer daar. Maar ek sê vir hulle, maar daar is die nommer daar, bel hulle en vind uit wat gaan aan, en so voor sê, man, ons krijg so baie, hulle wou dit opneem, ek weet nie, miskien moet ek gedink om by die polisie aan te gee, morse mense tyd, ek weet nie of ek dit nog moet aangee, of moes aangee, of wat ook al nie. Dit is 'n moeilike een, want hierdie val buite die jurisdiksie van die bank, dit val meer onder die polisie se afdeling, maar die polisie het nie die tyd en die fondse. Ek het vanoggend 'n artikel op my broadband gelees, wat sê die polisiemanne, daar's 5 personeellede wat een rekenaar moet deel, en daai rekenaar is ook al verouderd, so daar's nie fondse. Die expertise is nie meer daar om hierdie tegniese dinge op te volg nie. En die banke wat nou wel die expertise het, hulle kan nie mense gaan arresteer nie, dit is nie hulle werk nie. So dit is 'n baie moeilike, en dit is natuurlik die kriminele weet dit. So hulle maak staat daarop. So die enigste wat 'n ou kan doen is om proaktief te wees en bedag te wees op sulke probleme. En een van die dinge wat ek vir oom ook gewys het, is daai Truecaller. Ja. Maar met Truecaller kan jy sien wie jou bel, en dan gaan op die skerm verskyn, dis is 'n scam of 'n spam company, of het gaan die persoon se regte naam gee as dit geregistreer is. En wat ook lekker is, as iemand jou gespam het, dan kan jy daai nommer op Truecaller gaan registreer, en vir ander mense in kennis stel dat dit 'n scam is. En dan enige tyd wat jy oproep kry van daai nommer, of selfs 'n SMS, dan gaan daar bo op jou foon gaan daar staan. Dis spam of fraud, wees versigtig. Ja, was my baie interessant toe jy nou my foon hier so die Truecaller opsit daar, met daai nommer het jy gewys spam. Ja. Met ander woorde, hulle weet daai nommer is 'n probleemnommer daar. Dis reg. Ja. So dit is 'n baie goeie tool om jouself te help beskerm. En nou waar kan hierdie bejaarde mense gaan laat hulle daardie Truecaller opsit? Op die iPhone gaan onder die App Store, of op die Android fone gaan maar op die dink is die Play Store, en tik net in Truecaller. True is in waarheid of ware, Truecaller is in beller, en dan sal die program opkom. Ja, nee, was my baie interessant dat Truecaller het geweet, en daai dui aan, dis 'n spam nommer daar, dat mense nou 'n bietjie daar is. En Truecaller is gratis terloops. Daar is 'n paid version ook wat jy nou ekstra funksies kry, maar die gratis weergawe is meer as voldoende. Ja, nee, ek moet sê, dit was so hitte tof, ek was gevang, daar's net ietsie wat vir my gesê het, want ek was so bly, iemand help my, want almal jy hoor so baie van hierdie fraud wat goed wil trek, daar's iemand wat my help, maar ek het nie daar, en dan bel jou terug, meneer, jy het nog nie daar aanvaar nie, aanvaar asseblief, dat ons dit kan blok, Ja. en dan kry jy 'n boodskap, nee, 'n SMS daar so, Alles lyk 100% legit. 100%. Dis hoekom ek sal, as die bank my vir enigiets bel, ek wil niks daarvan weet nie. Ek wil die bank bel vir hulp. Hulle moet nie vir my bel om my te help nie, want dit is 'n rooi vlaggie en 'n rooi lig soos min. Ja, maar partykeer, ek het al laat die tak my bel oor 'n ding of... Ja, maar dan weet jy, hulle gaan jou terugbel. So jy verwag daai oproep, jy is bewus daarvan. Nou die kanse is natuurlik daar dat 'n scammer jou op daai oomblik gaan terugbel. Dit is maar toeval. Maar die scammer gaan jou nie bel oor die probleem waaroor jy initieel die bank gekontak het nie. So dis onwaarskynlik dat jy dan gevang gaan word, of minder waarskynlik. Ja. Nou ja, soos ek wil net vir kykers sê, asseblief, hier soos in die koerant, met my gebeur daar, wees verskriklik versigtig as u sulke oproepe kry, ry onmiddellik, indien moontlik, na u bank, gaan los het op, of bel jou plaaslike tak, en sê ek het nou net 'n oproep gekry, vir die persoon se naam, hulle gee die naam, alles autentiek, niks skaamte nie, hulle naam, hulle my gegee 'n verwysingsnommer. Ja. En daar's 'n verwysingsnommer op die SMS ook daar. Ja. Alles 100% autentiek daar. Of selfs as 'n mens nie die bank in die hande kan kry betyds nie, of jy wil nie
polisiestasie toe gaan nie, kry iemand wat jy vertrou, 'n vriend of 'n kind wat 'n bietjie van kompas af weet, net om 'n tweede opinie te kry. Net om iemand wat bietjie nugter kan dink oor, want onthou jy's nou geskok. Geskok, ja. So jy dink nie helder nie. Ja, jene, nee. Baie erg. Ek hoop die kykers het nou iets daaruit geleer. Nou dan is hier so nog 'n ding, misdaadgolf spoel oor die Weskaap. Dit gaan oor motorkapings, huis, sake roofdogte in Nyanga. So is hierdie misdaadgolf is oral, op jou selfoon, by jou huis, by die kerk is ons gesien, elke enkele vlak, hospitale, dokterspreekkamers, oral. My dokter se spreekkamer lyk amper soos 'n tronk, en hy het 'n gewapende wag daar, want dit is al 2-3 keer dat hy kom geld van daar. 'n Tronk, alles daar, en 'n gewapende wag met 'n geweer daar, by die ingang van sy spreekkamers. En dan eerste praat van plaasmoorde nie. Ja, die wêreld. Hier's nou iets hierso, en hierdie gaan nou oor fopnuus, en hierdie was nou vir my baie interessant geval, want ek het van so baie van die kykers het hierdie fopnuus my aangestuur, waaroor ek baie dankbaar is. Stuur vir my maar die fopnuus, dit hou my ingelig, maar miskien 'n bietjie minder vir ander mense, maar mens word net soos jy met daardie slenter van die bankbedrog gevang word, net so word gevang met fopnuus. Ja. Dis moeilik, maar jy kan tog bietjie onderskei. Kyk hierdie ene, né? Dit sê so kragnetwerk gaan nie op 9 Desember ineenstort Eskom. 'n Stemnota op WhatsApp doen tans die ronde wat maand oor 'n beplande ineenstorting van die kragnetwerk op 9 Desember. Nou weer eens 'n beplande ineenstorting, het ek 'n vraagteken oor. Ineenstortings word nie gewoonlik beplan nie. Punt nommer 1 daar. Die stemnota word blykbaar deur die voorsitter van die ou mense ondersteun, blykbaar. Of so word gesê, Ja. maar dis nie werklik nie. Waarskynlik al gesê kwansuis. Dit is gewees, ja. Dan skryf hulle verder, Eskom het egter gister dadelik gesê, die omstrede stemnota is niks meer as 'n poging om paniek te saai nie. Dit het geen gronde nie. In die boodskap vertel 'n naamlose persoon, en nou dit is punt nommer 1 wat kykers nou moet weet, jy kry baie van goed op WhatsApp, maar die persoon sê nie wie hy is nie, hy is 'n gesig daar, hy praat ensovoorts, en partykeer sal hy by implikasie hiervan of daarvan, maar nommer 1 jy impliseer jy, dit is Johan Du Plessis hierso van die SAIK of soets, jy weet, dit kan nog steeds betrokke wees, maar die kans is minder, maar naamloos moet jy weet, hierso, dit is sommer nonsens. Hy het homself voorgedoen as 'n werknemer aan die binnekring van ou Mutual dat Trevor Manuel, voorsitter van die maatskappy, hulle in kennis gestel het van 'n beplande ramptoestand wat president Cyril Ramaphosa op 9 Desember gaan aankondig, nadat die kragnetwerk finaal in duie gestort het. Nou is my vraag onmiddellik, sal Trevor Manuel van ou Mutual vir 'n naamlose persoon sê om hierdie belangrike boodskap uit te saai? Dit maak nie sin nie. Dit maak nie sin, hy sal nie. As jy die boodskap luister, alles maak miskien op daai oomblik, want jy's nou geskok, weer eens, jy's geskok, jy dink nie helder oor die situasie nie. Maar die punt is, groot maatskappye soos ou Mutual, het hulle openbaar, hulle PR-maatskappye wat al hierdie tipe dinge wil doen, hulle professionele mense, wat aankondigings doen, soos die kans is 0 dat dit daar sal wees, ja. Ek het vir julle al genoem, hier kom drama met die krag, lydens die nota, baie beplanning agter die skerms by Old Mutual, al om reg te maak daarvoor. Ouens, julle moet onthou, ons het vir Trevor Manuel hier by ons, en hy praat daagliks met die regering oor goed wat gaan gebeur. Nou, punt nommer 2, Trevor Manuel praat nie daagliks met die regering nie, privaatmaatskappye praat nie daagliks met die regering nie, en ons is nie goed ingelig oor ineenstortings van daai dinge nie, soos hulle trek 'n verkeerde maatskappy, so 'n verkeerde instansie so aan. Die persoon gee voor dat Eskom se beplande afskakeling van een van die 2 opwekkingseenhede van die Koeberg kernkragstasie
vir instandhouding op 9 Desember die begin van die beplande ineenstorting van die kragnetwerk gaan wees. Nou kyk, as daar 'n beplande ineenstorting gaan wees, as Eskom dit beplan, dan gaan jy verseker wees, Eskom gaan nie laat weet. Ek bedoel, hulle laat my daagliks op die selfoon weet, wat die tye gaan afwees en aan. Hulle sal outomaties jou laat weet, as jy in die instorting is. Nommer 2, soos dit is 'n punt, verdere punt nie meer weet, is eintlik nonsens daarin. Daar kan miskien sabotasie wees of iets kan verkeerd gaan, maar dan is dit nie beplan nie. Nee, Dat is presies. 'n ongeluk of 'n fout. Hulle beweer, die landwye duisternis gaan tussen 4 dae en 14 dae duur. Benewens die verklaring van 'n ramptoestand, gaan Ramaphosa glo ook die dae sonder krag tot openbare vakansiedae verklaar, sodat geen onderneming sal kan werk nie. Nou dit is weer eens hoogs onwaarskynlik, openbare vakansie, dan nou dis lekker, ja, maar dit gaan nie maklik gebeur nie. Firmas gaan nou steeds aan met werk, al is daar nie krag nie. Soos daai ding, dit is nog 'n groot rooi lig dat dit nonsens is. Die plan is ook blykbaar om dadelik alle dieselverkope te verbied, sodat opwekkers slegs by hospitale en tehuise gebruik kan word, totdat die kragnetwerk weer op die been gebring kan word. Soos geen dieselkarre nie. Nou daar's nie so baie hospitale nie, daar's ook nie so baie gebruikers daar nie, soos dis ook nog 'n rooi lig, dis abnormaal. Dit maak nie sin nie. In elk geval, hulle kry nie hulle brandstof by petrolstasies nie, hulle kry mos maar direk by die verskaffers, die hoofverskaffers daar. Ja. 'n Ander ding is ook kontant. Die banke het klaar taakspanne gestig om al die kitsbanke te gaan skoonmaak, want hulle is bang vir skade en dreigemente en onluste en sulke goed. So geen kontant nie. Nog 'n rooi lig. As so iets gebeur, sal die polisie, sal die staat, die militêr inroep daar, maar dis nou verregaande bangmaakstories en conspiracy theories, né? Die persoon beweer dat selfs selfoontorings na 8 uur van lyn sal wees. Nou dit is moeilik as aan die krag is nie, né? Ja. En dat landsburgers geheel en al op hulle eie sal wees. Dit party selfoontorings gaan na 1 of 2 ure raak die batterye pap. So dit is altyd, 'n leen is altyd gefundeer op 'n bietjie waarheid, of 'n bietjie gif by baie waarheid. Presies. Ou Moesel was nog nie verkeerd gewees nie. Ja, maar daar's baie teenstrydige dinge hierso wat jou vraagteken laat. In 'n lang lys bewyse dat die persoon se beweringe eg is, sê ook dat die regering en Eskom net wag dat die matriekeksamens eers verby is. Dit kom. Sjoe, maar dit is nou fyn beplande. Wel, gelukkig vir die matriek studente. Ai. Eskom het gesê hy het reeds Old Mutual van die voorval ingelig, waar die naamlose persoon homself voordoen as 'n woordvoerder van Manual. Tebi Mswewi, woordvoerder van Old Mutual, het ook bevestig dat die stemnota opinies is. Soos ek hoop, kykers het so 'n bietjie meer insig om opinies te kan herken. Ja. Maar soos jy sê, hulle meng altyd die ding, maar dit was nou opinies en daar was baie e-posse gewees hieroor. En ek dink baie keer voor 'n mens 'n ding aanstuur, moet jy maar 'n bietjie self gaan navorsing doen, kyk of dit regtig so is. Maar baie keer klink jy goed so eg, en ons almal, ek het ook al per ongeluk iets aangestuur wat op die ou en nie so was nie. Kyk hierso, hierdie het ek gekry van Dr. Arthur Frost. Nou, Dr. Arthur Frost stuur baie dinge uit, jy sien sy gesig, en hy sê baie keer Dr. Arthur Frost speaking hier, en hy het uit daardie 'n voice note gevat, en hy het 'n hele, kyk, warning, claim Eskom to shut down. Hy het toe die hele wêreld daar gewaarsku, maar hy het dit baseer op daardie voice note. So hy het ook gedink het is 'n egte boodskap. Hy het ook gedink is 'n egte boodskap, en toe stuur hy hierdie rond, né? En toe ek dit weer wou oopmaak, toe wou dit nie oopmaak nie. Toe stuur ek dit vir jou, toe sê maar, Die hele kanaal, die hele YouTube kanaal is toegemaak. Want dit was fake news gewees, so selfs slim mense word gevang. En so, of hy het besef hy het 'n flater gemaak en sy naamkrater gemaak, en self sy kanaal toegemaak, of hy het ander goed ook gesê wat
vals is en hy is dalk geforseer of sy kanaal is toegemaak weens fake news. Wel, as hy was, ek vermoed so, ek dink hy het moontlik self gesê, asseblief blok onttrekker, want hy het 'n totale flater daar gemaak. Nou, toe was daar nou nog 'n klomp berigte wat die fake news regmaak. Hier is een van Kevin Milam, DAMP, van die energiekomitee daar, en ek sien, jy het een daarvan, Eskom, hulle dadelik, maar ek het hierdie regstellings net van een persoon gekry, seker 20, 30 of meer, die fake news, maar net een regstelling het hulle deurgestuur. Ja. Wat ek doen, ek stuur altyd onmiddellik regstellings deur daar. Ek wil net vir kykers sê, ons moet leer om onderskeidende kan optree, en veral met die waarheid, my so interessant partytjie oor die Bybel, daar's baie fake news oor die Bybel, maar jy kan teruggaan na die Bybel. Ons hierso by Homebase het ons 2 boekies, die een is basiese Bybelstudies, en dan is ook in Engels, Basic Bible Study Helps, om te kyk, wat sê die Bybel, om al hierdie fake news, wat jy van hierdie sommige kanale hoor daar, van al die verkeerde dinge, kan jy kyk, en wat sê hierdie boekie sê elke onderwerp, wat sê die Bybel daaroor, wat sê die Bybel, met teksvers. Dis en daar's nie iemand se interpretasie ingesluit nie, daarso word 'n vraag gevra, en dan word daar Bybelverse wat te doen het met daai onderwerp word gelys, en dan kan jy self jou eie gevolgtrekkings maak, van wat in die Bybel staan, nie wat iemand vir jou sê, maar dit is hoe ek het interpreteer nie. Ja. Jy kan dit self interpreteer. Ja, presies, so skryf hy hierdie boekies en help fake news oor die Bybel en fake news oor godsdiens te bestry. Dit is my interessant met hierdie doelering. Die doelerendes veg teen die fake news in die NG Kerk van die Algemene Synode daar. En hulle gaan hulle Bybels en sê, dit is wat die Bybel daar sê en sovoorts, om die fake news te werk. Ja. Elke Christen moet die Bybel ken om die fake news en die dwaalleer van die liberale teoloog te werk. Dis reg. Ons vertrou elke kyker doen dit, ons tyd is op, ons sê vir mooi bly, ons sien die volgende week weer. Totsiens, 'n lekker week.